Goeiemôre vriende. Baie welkom aan almal. Dit is Palm Sondag. Ons is in die hartjie van die lydingstyd. En is 'n wonderlike voorreg om weer eens saam met elkeen van julle hier in die huis van die Here teenwoordig te wees en dan ook vanoggend saam te kan stil raak by die Here se voete en na sy woord te kan luister. Kom ons draai gou vir 'n oomblik na mekaar toe en as daar besoekers of kuiergaste by ons is vandag, kom ons laat hulle ekstra welkom voel hier by ons. Goed, verjaarsdag. Is daar enige iemand wat vandag of in die week wat kom, wat verjaar wat hier is? Wil jy nie vir ons 'n aanduiding gee, dat ons gou daar by julle 'n draai kan maak nie? Julle mag maar julle verjaarsdag verklap, ons sal vir niemand sê nie. Ons het een wat so stil verjaar. Ek sal nie sy naam sê nie, maar Rian, baie geluk. Aan jou en almal verder wat vandag of in die week wat kom verjaar, ons bid julle 'n geseënde dag en jaar toe. Kom ons gee 'n lekker hande klap. Vriende, daar's nie veel afkondigings van my kant af vanoggend nie. Deurkollekte vanoggend as ook volgende Sondag sal gaan vir Bybelverspreiding. En neem dan ook net kennis dat die kerkkantoor gesluit sal wees tot en met 6 April. Karen is op hierdie stadium besig om so 'n bietjie te herlaai. Daar in die see lig. Ons hoop maar die sonnetjie bly daar ook skyn. En dan neem kennis, Vrydag is ons nagmaal erediens op Goeie Vrydag hier in die kerkgebou om 9 uur. En dan is elkeen van u wat wil baie welkom om na afloop van ons diens hier dan of na Wesgemeente te beweeg en deel te wees van die Passion Walk wat na die moedergemeente toe gaan beweeg, of u is ook welkom om met die voertuig net direk na die moedergemeente toe te ry vir die gesamentlike diens wat dan ook daar sal plaasvind. Maar ons sal hier Vrydagoggend om 9 uur 'n diens hê wat ook dan natuurlik die aansit aan die nagmaal sal insluit. En dan Sondag sien ons mekaar ook weer hier vir die opstandingserediens en herdenk ons saam opstanding Sondag. Dit is basies die afkondigings waarby ek graag vanoggend wou stil staan. Ons tema vanoggend handel oor die 6 dae tussen Jesus se intog in Jerusalem en die Vrydag wat sy kruisiging plaasgevind het. Ons tema is getiteld van Hosanna na kruisig hom, en ons gaan na 2 teksgedeeltes dan ook kyk vanoggend. Maar voor ons daarby uitkom, kom ons maak van die geleentheid gebruik, net daar waar ons sit, jonk en oud. En ons bring onsself in gereedheid vir die Here se stem vanoggend, vir sy boodskap, en daarmee saam, ons het 'n lang siekelys hier in die afkondigings, maar u weet ook van iemand binne buite ons grense waarvan ons nie bewus is nie, wat op hierdie stadium ons gebede nodig het. Ek dink ons kan ook van die geleentheid gebruik maak om die oorlog wat op hierdie stadium plaasvind daar in die Midde-Ooste aan die Here op te dra, en die manier hoe dit ook 'n groot effek globaal het op hierdie stadium, en ons kan ook ons boere weer opdra, wat ook maar nog steeds deur hierdie proses van back and closure beweeg, dat ons al hierdie aspekte en enigiets anderste wat die Here vanoggend op jou hart druk, kom ons gee geleentheid wat ons dit by sy voete kan neerlê. Ons sit net so en dan raak ons stil.
Amen. 'n Gepaste lied vir wanneer 'n mens jouself geestelik afskakel en jouself in gereedheid bring om die stem en die woord van die Here te hoor. 'n Pragtige lied ter aansluiting hierby is lied 169, Heilig, heilig, heilig. En ek wil u graag uitnooi, net soos wat u daar sit in die banke, kom ons sing verse 1 en 2 van hierdie lied dan saam as toetrede tot vanoggend se diens. Die woord van die Here stel dit vir ons so mooi, deur te meld, daar waar 2 of meer in sy naam vergader, daar is die Here ook. Watter wonderlike troos en wete is dit dan nie ook, om vanoggend hier in die kerkgebou te weet, dat die Gees van die Here saam met ons teenwoordig is, en dat hierdie einste Gees ons vanoggend sal help, ons sal vervul, sodat die boodskap wat ons gaan hoor, net soveel meer helder, en soveel meer duidelik sal wees. Die teenwoordigheid van God se Gees beklemtoon net ook weer eens die liefde wat die Here vir ons het, die verhouding waarin hy met elkeen van ons wil staan. En met hierdie wete en hierdie verhouding en weens hierdie teenwoordigheid kan ons dan mekaar vanoggend groet in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Baie welkom aan elkeen van u hier. Dis lydingstyd, en ek het dit goed gedink dat ons vanoggend staande dan lied 388, verse 1 en 2 saam sing. Die woord het deur die eeue. Lied 388, verse 1 en 2 staande. So
Soos ons weet, is Jesus net nadat hy Jerusalem binnegekom het op die rug van 'n donkie, herhaaldelik gekonfronteer deur die Joodse leiers. As dit die Sadduseërs was nie, was dit die Fariseërs en dan was dit die skrifgeleerdes, maar hulle het so om die beurt die heeltyd die Here probeer vasvra, die heeltyd vra aan hom gestel om op 'n manier 'n stryk gestel te kry waardeur hulle hom kan uitvang en dan ook hulle saak kan verregverdig om hom dood te maak. Ons gaan dit ook net nou hoor in die boodskap. Maar een van die vrae wat hulle so na Jesus se intog in Jerusalem tot hom gerig het, vind ons in Matteus 22 vanaf vers 34 en dit handel oor die vraag oor die grootste gebod. Ons lees vanaf vers 34, toe die Fariseërs hoor dat Jesus die Sadduseërs die mond gesnoer het hulle bymekaar gekom en een van hulle, 'n wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê en met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Vriende, kom ons laat vir 'n oomblik hierdie woorde by ons opnuut net weer insink. En saam daarmee, terwyl ons so sit in die bank, kom ons sing saam lied 384, ons sing hom 2 keer deur, Jesus, o dink aan my. Want saam met hierdie insink van die woorde, gaan die Gees ons ook help om in te sien en raak te sien, waar ons dalk die afgelope tyd hierdie opdrag van die Here verontagsaam het, waar ons nie altyd, soos ons moes, die nodige liefde uitgeleef het teenoor die Here, en teenoor ons medemens nie. So kom ons sit net so, en dan sing ons lied 384, 2 keer deur, as skuldbelydenis. Dis van my dan ook weer eens vanoggend 'n wonderlike voorreg om al ons kykers en luisteraars te verwelkom wat inskakel by die opname van hierdie diens. Ons bid dat dit vir elkeen van julle net so 'n insiggewende en 'n geseënde geleentheid sal wees, soos ek ook hoop en bid dit vir elkeen van ons hier, lidmaat of besoeker, dan ook sal wees. Kom ons sit net so en raak ons stil in die Here se teenwoordigheid. Here, ons verkeer tans enkele dae voor die aanbreek van Paasnaweek. Ons bevind onsself in die hartjie van die lydingstyd. Ons is besig om simbolies saam met U en saam as gemeente die pad te stap na Golgotha, na die leë kruis en op die ou ende die oop graf. Soveel dinge het in hierdie tydperk afgespeel. Soveel dinge waarop ons moet let, soveel dinge wat ons in gedagte moet hou. Soveel opoffering, soveel lyding van U kant af. Here, help ons dat ons hierdie gebeure, wanneer ons saam daarna kyk, saam dit deurlees, dat ons dit deur die werking van U Gees, na die beste van ons vermoë en ons verbeelding sal probeer visualiseer. Dit sal probeer insien, die pad wat U vir elkeen van ons so vrywillig geloop het.
En as ons hierdie beelde so aanskou, mag ons daardeur net weer eens opnuut herinner word, hoe groot en hoe ver en hoe wyd U liefde vir elkeen van ons is. Dankie vir hierdie geleentheid, dat ons vanoggend hier by mekaar kan wees, dat ons U woord kan oopmaak, en saam as 'n geloofsgemeenskap daarna kan kyk. Seën ons hier, ons bid dit in U naam alleen. Amen. Vriende, soos reeds gesê, Paasnaweek en die herdenking van die destydse Paasgebeure is letterlik enkele dae van nou af. Hierdie laaste week waarin ons self nou bevind, wat ons nou ingaan, voor die Paasgebeure, staan bekend as die Groot Lydingsweek, of dit staan ook bekend as die Heilige Week. En die fokus van hierdie week is dat dit 6 dae is, waar tydens gelowiges opnuut net weer herinner word aan die pynlike reis van Jesus wat begin het by sy intog in Jerusalem en wat daarna gelei het tot sy verraad, sy gevangeneneming, sy verhoor en natuurlik dan ook sy kruisiging. Nou vanoggend se tekste en tema sluit dan ook ten noue aan by hierdie laaste 6 dae van Jesus se aardse bediening. En ek wil julle graag uitnooi om saam met my die Bybels oop te maak by die Evangelie van Markus. Die wat die Bybels het, is welkom. Markus hoofstuk 11. Ons gaan daar saam lees vanaf die eerste vers. Die opskrif meld die intog van Jesus in Jerusalem. Markus hoofstuk 11. Ek lees vir ons vanaf die eerste vers. Toe hulle naby Jerusalem kom, by Betfage en Betanië op die Olyfberg, stuur Jesus 2 van sy disippels en sê vir hulle: Gaan na die dorpie daar reg voor julle, en net soos julle inkom, sal julle daar 'n jong donkie vasgemaak kry. Geen mens het nog op hom gery nie. Maak hom los en bring hom hier. En as iemand vir julle sê, wat maak julle daar? Moet julle sê, die Here het hom nodig, en hy sal hom gou weer hierheen terugstuur. Hulle het toe gegaan en 'n jong donkie by die ingang, buite langs die pad, vasgemaak gekry en hom losgemaak. Party van die mense wat daar gestaan het vir hulle gesê, waarom maak julle die donkie los? Hulle het hulle geantwoord soos Jesus gesê het. Daarna het die mense hulle laat begaan. Hulle bring toe die donkie na Jesus toe en sit van hulle klere op hom, en Jesus het opgeklim. Baie mense het van hulle klere op die pad oopgegooi en party weer groen takkies wat hulle langs die pad afgebreek het. Die wat voor geloop en die wat agteraan gekom het uitgeroep: Prys hom, loof hom wat in die naam van die Here kom. Geseënd is ons voorvader Dawid se koninkryk wat aan die kom is. Prys hom in die hoogste hemel. Jesus het Jerusalem na die tempel toe gegaan. Jesus het in Jerusalem na die tempel toe gegaan en alles daar bekyk. Dit was al laat middag toe hy en die 12 weer na Betanië toe gegaan het. Dit, vriende, die eerste teksgedeelte. Nou wil ek julle vervolgens uitnooi om saam met my net 'n paar hoofstukke aan te blaai na hoofstuk 15 toe. En daar lees ons saam vanaf vers 6, waar die opskrif meld: Pilatus lewer Jesus oor om gekruisig te word. Ons gedeelte meld vanaf vers 6. Elke Paasfees het Pilatus vir die mense een gevangene, die een wat hulle gevra het, losgelaat. Daar was 'n man met die naam Barabbas in die tronk, saam met ander opstandelinge. Hulle het tydens die opstand moord gepleeg. Daar het toe juis 'n klomp mense gekom en Pilatus gevra om vir hulle te doen wat hulle van hom gewoond was. Pilatus vra hulle toe: Wil julle hê ek moet die koning van die Jode vir julle loslaat? Hy het geweet dat die priesterhoofde hom uit afguns uitgelewer het.
Hulle het die mense egter opgesteek om te vra dat hy liewer Barabbas vir hulle moet loslaat. Pilatus het weer vir hulle gevra, wat wil julle dan hê, moet ek met hom maak, wat julle die koning van die Jode noem? Kruisig hom, skreeu hulle. Waarom? Wat so kwaad het hy gedoen? Vra Pilatus hulle. Maar hulle skreeu nog harder. Kruisig hom. Omdat Pilatus die mense hulle sin wou gee, het hy Barabbas toe vir hulle losgelaat en Jesus laat gesel en hom oorgelewer om gekruisig te word. Dit dan ons twee teksgedeeltes ter inleiding tot vanoggend se boodskap. Nou vriende, ek weet nie van u nie, maar elke keer as ek hierdie twee tekste so saam as 'n eenheid lees, die een direk na die ander, kan ek nie anders as om daarna oor die volgende vraag te begin besin nie, naamlik, wat het gebeur? Wat het oor 'n tydperk van 5 dae gebeur, dat daar op so 'n dramatiese wyse wegbeweeg is vanaf 'n palmtak na 'n kruis? Ons lees dat op die Sondag het Jesus Jerusalem ingekom op die rug van 'n donkie. Die skare, lees ons, het hom by die poort en buite die poort reeds ingewag soos hy nader gekom het. Vanuit opgewondenheid het hulle geskree en uitgeroep toe hulle hom begin sien in die verte. Hulle het hulle klere op die grond neergegooi. Ander, lees ons, het takkies en palmtakke van nabye palmbome gaan afbreek en ook of op die pad neergegooi of dit heen en weer in die lug geswaai. En saam hiermee het hulle konstant uitgeroep, prys hom, halleluja, Hosanna, Hosanna. Maar 5 dae later, met die aanbreek van Vrydag, lees ons, was die skare nie meer bly of vrolik of opgewonde oor Jesus nie. Inteendeel, ons lees, hulle het eerder uitgeroep, gee vir ons eerder Barabbas en neem hom wat Jesus is en kruisig hom. En hulle het dit herhaaldelik al hoe harder uitgeroep teenoor Pilatus, kruisig hom, kruisig hom. Op die Sondag, vriende, het hulle vir Jesus verwelkom, maar op die Vrydag wou hulle hom weg hê. Op die Sondag het hulle vir Jesus geseën, maar op die Vrydag het hulle hom begin spot en gevloek. Op die Sondag het hulle vir Jesus lief gehad, maar toe die Vrydag aanbreek, het hulle hom gehaat. En mens kan nie anders as om jouself die vraag af te vra, maar wat het gebeur? Dat 'n skare wat aanvanklik so vreugdevol uitgeroep het, Hosanna, Hosanna, loof en prys hom, dat hulle binne enkele dae so verander het en vanuit 'n diep haatgedrewe mosie herhaaldelik begin uitroep het, kruisig hom, gee eerder vir ons Barabbas. Wat het gebeur? Nou vriende, vanoggend wil ek probeer om 'n antwoord op hierdie vraag vir julle te gee. En ek dink wanneer ons hierdie ondersoek gaan doen, moet 'n mens dit tweeledig aanpak. Eerstens, dink ek is dit belangrik dat ons vir mekaar eers vra, wat was moontlike redes gewees waarom die skare vir Jesus ingewag het die Sondag, toe hulle gehoor het, hy's op pad Jerusalem toe. Ek dink dis 'n baie goeie vertrekpunt. Waarom het hulle hom ingewag? Met soveel vreugdevolheid en gelukkigheid ensovoorts. Maar dan moet 'n mens ook vra, wat het na Jesus se intog in Jerusalem gebeur? Wat hierdie motief nog sterker gedryf het in die rigting dat daar wegbeweeg is van 'n palmtak na die kruis. So ons gaan hom tweeledig benader en ek gaan nou maar enkele voorbeelde vir u uitlig. Ek dink daar's nog baie ander aspekte wat 'n mens ook hier kan noem. Ek dink daar selfs baie aspekte wat gebeur het wat dalk nie eers vir ons in die Bybel neergeskryf is nie.
Ek dink die belangrikste is hier, wat vir ons ten minste 'n lyn kan gee en redes kan gee. So ek gaan maar 'n paar aspekte noem, wat ek dink, tot hierdie dramatiese verandering gelei het. So as ons begin om te kyk rondom die eerste been rakende waarom het die skare vir Jesus ingewag, dan help Johannes 12 vers 17 tot 18, Johannes se weergawe rondom hierdie gedeelte vir ons, dit gee vir ons nogal 'n leidraad. Ons lees daar, die mense wat by Jesus was, toe hy vir Lazarus uit die graf geroep het, en hom uit die dood opgewek het, het gedurig daaroor gepraat. Daarom het die menigte vir Jesus tegemoet gegaan. Hulle het gehoor dat hy hierdie wonderteken gedoen het. Met ander woorde, vriende, as ons nou hierdie teks neem as 'n vertrekpunt, dan kan ons na aanleiding van hierdie 2 verse 'n paar gevolgtrekkings maak, moontlike gevolgtrekkings maak. Die kanse is goed dat daar tussen hierdie skare mense wat op die Sondag vir Jesus ingewag het by die poort, spesifiek mense was wat fisies iets van Jesus gesoek het, iets van Jesus wou hê. Daar was heel moontlik mense gewees wat gehoor het hoe daar van Lazarus se opstanding nog gegons was oor hierdie wonderwerk wat die Here verrig het. En dit het daartoe gelei dat van hierdie mense daar aan die poort vir Jesus gaan wag het, want hulle het self nog gerou oor geliefdes wat deur die dood van hulle weggeneem is. En hulle het moontlik daar gestaan en wag aan die poort met die hoop dat net soos wat Lazarus uit die dood opgewek is deur Jesus, dat hierdie einste Jesus dan ook hul geliefdes moontlik uit die dood uit vir hulle sou opwek. Dis 'n moontlikheid. Onthou, ons lewe 2000 jaar later, ons weet nie, né? Ons spekuleer grootliks. 'n Volgende moontlikheid is dat 'n groot deel van die menigte wat daar vir Jesus ingewag het, gehoor het van hoe hy mense tot en met sy koms voor Jerusalem, hoe hy hulle gesond gemaak het. En 'n groot deel van hierdie skare was dalk siekes gewees, persone wie of self siek was en wat die Here ingewag het sodat hy hulle kan genees, of dalk het hulle 'n geliefde gehad. Iemand wie hulle graag Jesus wou neem en na toe neem sodat hy hulle kon gesond maak, 'n man, 'n vrou, 'n kind, 'n slaaf, slaafin, 'n vriend, vriendin. Dis 'n moontlikheid. Daar was heel moontlik mense onder daardie skare gewees wat gehoor het hoe Jesus individue se lewens daar buite op 'n radikale wyse verander en verbeter het. En hulle het daar met hoop en moed kom wag vir Jesus, want hulle het daardie behoefte en daardie begeerte gehad dat die Here ook hulle so sal kom aanraak, so sal kom beïnvloed, dat hulle lewens ook op 'n drastiese radikale wyse sou verander en verbeter. So, ons kan dit saamvat en te sê, daar was moontlik mense daar wat fisies iets van die Here wou hê. Nog 'n moontlikheid is dat ons te doen het met mense wat graag deur die Here vermaak wou word. Daar was moontlik mense wat gehoor het, soos wat Jesus beweeg het deur die land, het hy hier wonderwerke verrig en daar het hy wonders en tekens gedoen en hulle het heel moontlik dalk vir mekaar gesê, kom ons gaan kyk na hierdie wonderwerker. Kom ons gaan kyk hoe verrig hy allerlei wonders en tekens. So al hoekom hulle dalk vir die Here gaan inwag het, was om te sien wat se wonder of teken gaan hy vervolgens doen. Hulle het gegaan vir 'n vertoning. Dan was daar dalk 'n derde groep, of definitief 'n derde groep gewees, wat gehoop het dat Jesus 'n politieke verlossing sou bring. Hulle daar in die stadspoort vir die Here gaan wag, met die hoop dat hy met sy koms 'n leermag sou oprig, wat op die ou ende die Joodse volk sou verlos vanuit hierdie kloue van die regering, Romeinse regering wat op daardie stadium so onderdruk het. So ons het mense watter rede ook al, in die poort vir die Here gestaan en wag het met een of ander verwagting, met een of ander hoop. En wat lees ons?
Nêrens in die Bybel waar daar vir ons gesê dat die Here in daai heilige week, in daai groot lydingsweek, iemand gesond gemaak het nie. Ons het nie een rekord daarvan nie. Daar's nie een rekord vir ons aangeteken dat die Here enige iemand uit die dood uit opgewek het nie. So hierdie persone wat aanvanklik daar met soveel hoop en verwagting bymekaar was heel moontlik diep teleurgestel toe hulle nie hulle sin gekry het nie. Toe dit waarvoor hulle gehoop het, nie met hulle gebeur het nie. Die Here het nie daar opgedaag as 'n politieke verlosser en 'n leermag gestig nie. Inteendeel, ons lees dat 5 dae na sy aankoms in Jerusalem, het die Here Jesus self vrywilliglik geboei gestaan onder die einste Romeinse regering wat op daardie stadium die volk so onderdruk het. Nou beweeg mense oor na die tweede been, waar ons mekaar vra, goed, as dit moontlike aspekte is wat kon bygedra het, mense wat hom ingewag het op die Sondag, moet ons volgende vra, maar wat het alles gebeur na Jesus se intog in Jerusalem? Wat het tydens daai 5 dae, tydens daai heilige week in Jerusalem self geskied? En hier is ook so 'n paar voorbeelde wat ek vir julle wil uitlig, en ek sê weer eens, daar's heel moontlik nog, ek het maar 'n paar. Ek dink die eerste een wat ons vir mekaar moet noem, is die reiniging van die tempel. En ek dink dit was 'n groot, sneller gebeurtenis gewees. Ons lees dat Jesus in die tempel ingegaan, hy het die tafels van die geldwisselaars omgegooi, en hy het die mense wat diere verkoop het uit die tempel uit weggejaag. En hoekom het dit die mense so kwaad gemaak? Want die tempelbesigheid was 'n enorme bron van inkomste vir die hoëpriesters gewees. En deur dit te ontwrig het Jesus nie net hulle op 'n finansiële wyse getref nie, maar hy het ook al godsdienstige gesag openlik bevraagteken toe hy vir hulle gesê het dat hulle is besig om God se huis in 'n rowersnes te verander. Kan dink hoe het dit daai mense daar in die tempel kwaad gemaak, die Joodse leiers. 'n tweede voorbeeld handel oor die uitdaging van sy gesag. Ons weet maar al te goed hoeveel keer het die Joodse leiers nie vir Jesus direk gevra, maar met watter gesag doen nie al hierdie dinge nie. En dan lees ons, die Here het hulle geantwoord of met teenvra, of hy het van gelykenisse gebruik om hulle te antwoord. En een van hierdie gelykenisse byvoorbeeld het gehandel oor die ongetroue huurders. En wat die Joodse leiers so kwaad gemaak het, was omdat in hierdie gelykenisse het Jesus het duidelik geïmpliseer dat die Joodse leiers die slegte huurders is waarna hy verwys in die gelykenis. En dat hierdie slegte huurders die einste mense is wat nie net God se profete doodmaak en sou doodmaak nie, maar ook op die ou en die seun van God. Hulle het besef, hy praat van hulle, wat hulle status in die openbaar voor die volk ondermyn het. En dit het hulle kwaad gemaak. Dan, vriende, soos ek net nou ook gesê het, met die lees van die wet, nadat Jesus in Jerusalem ingekom het hulle om die beurt om die hele tyd begin peper met allerlei strikvrae. Die een vraag na die ander. En een van hierdie vrae het onder andere gehandel oor die betaal van belasting. En deur hierdie vraag tot Jesus te stel, het hulle 'n manier gesoek hoe hulle vir hom 'n politieke stryk kon stel. En daarom vra hulle vir hom die vraag rakende die betaal van belasting aan die keiser. En as hy sy antwoord gee, lees ons het hulle kwaad geraak, maar hierdie woede was eintlik frustrasie, want Jesus se antwoord was so slim, dit was so goed, dat daar geen manier was wat hulle sy antwoord kon neem, hom kon neem, na die Romeine toe kon gaan en op 'n manier hom gaan probeer verklik nie. Dit het hulle kwaad gemaak, dit het hulle gefrustreerd gemaak. Nou in die vierde plek, moet ons nie vergeet van die 7 julle uitsprake wat die Here onder andere in Matteus 23 teenoor die Fariseërs en die skrifgeleerdes gepraat het nie. Waar hy vir hulle aangespreek het en vir hulle gesê het dat hulle huigelaars en blindes en witgeverfde grafte is nie. En op hierdie manier
het dit vir hulle gevoel, hulle word op 'n openbare wyse vernedering. Jesus het hul uiterlike vroomheid ontmasker en eintlik gewys dat hulle geestelik dood is. Aan die buitekant blink hulle, maar aan die binnekant stink hulle. As dit so wil stel. Dit het hulle onmenslik kwaad gemaak. En dan 'n 5de voorbeeld, sien ons nie net na die intog in Jerusalem nie, eintlik van die eerste dag af wat Jesus met sy aardse bediening begin het hy na homself verwys as die gestuurde Messias, as die hoeksteen, as die seun van God. En ons weet, dit het nie goed afgegaan by die Joodse leiers nie. Hulle het dit as niks anders as godslastering gesien nie. En saam met dit het hierdie woede by hulle ontstaan, want hulle het gesien wat sy reaksie het dit onder die menigte, onder die skare. Johannes 12 wat ons sopas gelees het, meld dit ook vir ons, dat meer en meer mense het agter Jesus begin aanstap. En die Joodse leiers het weens al die uitsprake van die Here het hulle begin bang word, dat die skare dalk teen hulle as Joodse leiers sal draai, dat hulle gesag, hulle status gaan verloor. Hulle was bang geweest dat daar miskien 'n opstand in die land kon plaasvind, want onthou, die Romeine het vir die Jode onafhanklikheid gegee. Die Jode kon leef soos wat hulle wou, solank hulle net onderdanig bly in die Romeinse regering. Maar as die Jode met eens onder mekaar sou begin beklei en daar sou twis ensovoorts ontstaan, kon die Romeinse regering enige oomblik intree en hulle status van hulle ontneem. En die Fariseërs en die skrifgeleerdes en die Joodse leiers was bang hiervoor gewees. Daarom moes hulle Jesus met al sy uitsprake onderdruk, sodat daar nie te veel van die skare agter hom aanstap nie. So sien nie, vriende, as 'n mens al hierdie aspekte bymekaar tel, dan sien ons soveel aspekte wat bygedra het. 'n Kombinasie van te vergeefse verwagtinge, die verlies van inkomste, die afname in status, die vrees vir Romeinse ingryping. Dis alles sake wat en aspekte wat bygedra het dat daar op die ou ene wegbeweeg is van 'n palmtak na 'n kruis. En ek sê weer eens, dis maar net 'n paar voorbeelde. Daar's heel moontlik nog. Maar dit bring ons by die belangrikste deel van vandag se boodskap. Dit bring ons by die hermeneutiese brug. Die deel waar ons van onsself afvra, maar wat probeer hierdie gedeelte of gedeeltes vir my sê in die jaar 2026? Hoe moet ek hierdie teks neem en self daaroor gaan nadink in die week wat kom? Watse introspeksie moet ek gaan doen na aanleiding van dit wat ek tot dusver gehoor het? Watse selfondersoek moet ek gaan toepas? En ek wil afsluit deur weer net 'n paar enkele aspekte uit te lig, wat ek regtig wil vra, dat terwyl ons onsself in gereedheid bring hierdie week vir Goeie Vrydag, dat ons net oor hierdie sake by onsself sal gaan nadink onder leiding van die Gees. Die eerste een is dat ons moet waak teen 'n uiterlike vertoningsgodsdiens. In Engels, 'n performative religion. Jy sien, vriende, in die jaar 2026 is dit so maklik om 'n goeie beeld van jouself op sosiale media te toon. Dit is so maklik in vandag se dae om 'n goeie beeld van jouself hier in die kerk te toon. Maar as ons gaan kyk na die gebeurtenis wat afgespeel het toe Jesus in Jerusalem ingegaan het, lees ons hy die vyeboom vervloek. Want die vyeboom het wel mooi blare gehad, maar hy het geen vrug gedra nie. En dit dien as sinspeling op al die Joodse leiers wat so voorgegee het om te blink, maar diep binne hulle wese was daar geen vrug nie. Dis 'n tyd hierdie wat ons vir onsself moet gaan afvra, weerspieël my innerlike, sluit dit aan by my uiterlike, my dade, wanneer ek alleen is, wanneer ek in my privaatheid verkeer, stem dit ooreen met die uitlatings wat ek maak. Dit wat ek projekteer wanneer ek op sosiale media is, of by die kerk is, of
in die publiek tussen ander mense is ek dieselfde mens? Hierdie kom vra vir ons, of ons hier aan die binnekant, ons liggame, of dit net 'n tempel is vol geraas en handel is, en of daar werklik ook plek is vir stilte en vir God. Die tweede punt wat ons op moet gaan fokus na aanleiding van hierdie gedeelte, is die gevaar wat groepsdruk so maklik kan veroorsaak. Terwyl Jesus hierdie positiewe lig rondom hom gehad het die skare almal agter hom aanbeweeg en saam geskreeu, Hosanna, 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 Hosanna. Maar toe die Joodse fariseërs begin druk op hulle sit, toe verander hulle storie net daar en hulle begin eerder vanuit veiligheid, maar saam met die Joodse leiers skree, kruisig hom, kruisig hom, kruisig hom. Groepsdruk. Ek het 'n vriend gehad in my studentejaar, ek het een keer 'n kaartjie gewen om die Cheetahs en die Blou Bulle te gaan kyk in Bloemfontein. En toe die wedstryd begin en die Blou Bulle druk 'n 3, toe sê die vriend van my, "Yes, ek is 'n Blou Bul." Maar toe die bulle agterraak en die Cheetahs begin voorloop, toe sê hy vir my, "Yes, ek is 'n Cheetah." Né? En wie ook al voorloop, daardie span ondersteun hy. Wil net inpas, groepsdruk. Word my oortuigings gedikteer deur wat tans populêr is rondom my, of word my oortuigings gedikteer deur die waarheid? Is ek net 'n volgeling van Jesus wanneer dit my pas, of staan ek by my waardes, selfs wanneer die publieke opinie teen my draai? Hierdie vraag moet ons oor gaan self besin, moet ons introspeksie oor gaan doen. Nommer 3, handel oor die feit dat ons moet strewe na 'n dienskneg leierskap. Ons leef in 'n tyd waar almal mekaar wil beïnvloed. Ons leef in 'n wêreld waar almal soek na status en na mag. Almal wil bekend wees, almal wil uitstaan. Deesdae is dit mos so hoe dit op YouTube ook werk. As jy genoeg volgelinge het, mense wat jou volg, dan betaal YouTube aan jou geld uit. So almal probeer deesdae ander beïnvloed met allerlei video's wat hulle laai en hulle soek so deur status en hulle soek daardie roem in hierdie wêreld. Maar as ons gaan kyk na Jesus, dan kies hy eerder om die vuilste werk te doen, om voete te was. En daardeur moet ons onsself vra, is ek ook iemand wat daarop uit is, op status, of soek ek 'n geleentheid om te dien? As die Here jou geseën het dat jy aan die stuur is van 'n skool, of aan die stuur is van 'n plaas, of aan die stuur is van 'n besigheid, roem jy dat jy in daai posisie staan? Of gebruik jy dit om hulle onder jou na die beste van jou vermoë en deur die werking van die Heilige Gees te bedien? Is jy 'n dienskneg, of roem jy in jou sukses en almal moet dit tog net raak sien? Dis iets waaroor mens moet gaan dink. Nommer 4, ons word gedurig gekonfronteer tussen die keuse van gierigheid en oorgawe. As ek nou 'n praktiese voorbeeld kan gebruik wat nou besig is om te gebeur in die land, is petrolstasies wat al begin om hulle petrolpryse op te stoot. Gierigheid. Ek soek meer geld. Ons lees Judas het 'n groter liefde vir geld gehad as vir Jesus. Hy het Jesus verruil vir geld. Hierteenoor lees ons dat daar 'n vrou was wat haar duurste besitting geneem het, dure olie, en sy het dit uitgegooi oor Jesus se kop, sonder om enigstens te dink eers aan die koste daarvan. En daarmee die vraag, wie of wat is jou 30 silwer muntstukke?
Is daar iets? Is dit geld? Is dit sekuriteit? Is dit gemak? Waarvoor jy bereid is om jou integriteit en selfs jou verhouding met God prys te gee? Of is ek bereid om alles wie ek is en alles wat ek het uit te giet ter wille en weens liefde? Nommer 5. En hierdie is ene waarmee ek elke dag te doen kry in die bediening. En dit handel oor die worsteling met God se wil. En hier gaan ons na die tuin van Getsemane toe, waar Jesus spesifiek gebid het, Here, laat nie my wil nie, maar U wil geskied. En is hier waar ons onsself moet bly afvra, vertrou ek die Here genoeg, wanneer dinge nie volgens my planne realiseer nie? Is ek bereid om my eie agenda prys te gee, om my eie agenda neer te lê vir 'n groter doel, God se doel, al is dit selfs soms hoe moeilik? En die laaste een, punt nommer 6, sluit eintlik aan by 'n vroeër een wat ons vroeër gehad het. En dit handel oor ons integriteit onder druk. Toe Jesus gearresteer is en voor die een en die ander een na die ander figuur moes verskyn, is daar allerlei valse getuienisse teen hom gelewer. En julle weet net so goed soos ek dat die Here onder al daai omstandighede altyd koel en kalm gebly het. Hy het nooit opstandig geraak nie. Hy het nooit weggedwaal van sy persoonlikheid, sy karakter, soos wat ons hom deur die verloop van die evangelies leer ken nie. Hoeveel van ons was nie al valslik beskuldig van iets nie? Hoeveel van ons het nie gesnap of ons draadjie breek nie wanneer iemand iets vir ons sê of iets van ons oor ons sê of ons van iets beskuldig wat ons weet ons nie gedoen het nie? Hoe reageer ons? Behou ons ons integriteit? Leef ons steeds ons Christendom in sulke oomblikke uit? Of gaan ons bossies? En word ons 'n mens wat nie aan die Bybel gelyk is nie, wat nie aan ons geloof gelyk is nie? Hierdie vriende is aspekte wat ek graag dan wil uitnooi om in die week wat kom te gaan oordink. Dis alles aspekte afkomstig uit die boodskap, uit die teksgedeeltes wat ons vandag gelees het. En ek sluit af met die woorde: hierdie week leer ons dat ware geloof nie gaan oor die groot events, soos wat op Palmsondag gebeur het nie. Maar dit gaan eerder oor die stil keuses van getrouheid in daardie donker ure. En dis iets waaroor ons op ons eie moet gaan besit. Amen. Almagtige Hemelse Vader, na aanleiding van die hermeneutiese aspekte wat ons nou hier aan die einde van die boodskap uitgelig het, bid ek, vra ek, Here, dat elkeen van ons hierdie punte sal neem, en na aanleiding van alles wat ons gehoor het vandag, dat ons onsself sal gaan evalueer. Met die wete dat ons in die wonderlike bevoorregte posisie staan, dat daar waar ons sien, ons het oortree, daar waar ons besien, ons lewe nie korrek nie, ons tree nie korrek op nie, dat ons na U toe sal draai, en opreg sal vra vir vergifnis. Dat ons ons trots in ons sak sal steek, ons maskers van ons gesig sal afhaal, en sal besef, maar ek het dalk nie op hierdie stadium geleef soos dit moes nie. Ek straal dalk nie my Christendom uit, die verwagtinge van Christus op hierdie stadium uit in die jaar 2026 soos wat dit behoort te wees nie. Ons bid, Here, dat U ons sal seën in hierdie voorbereidingsweek wat voorlê, en dat U ons dan ook eerskomende Vrydag almal hier by mekaar sal bring
wanneer ons saam gaan aansit aan die nagmaaltafel. Ons bid dit in U naam alleen. Amen.